In die vorige video het ons die adjustments gemaak en ons het dinge select volgens 1 of 2 ster. Kom ons kyk nou net na alles 1 ster in Word, die vorige images toe. Nou wil ons alles synchronise met daardie settings. Sê nou maar hierdie foto was met kleur gewees en ons het maar met ek wys jou net as 'n example exposure, ons maak het so, maar regtig nie saak wat ek nou hierso doen nie, is net om te wys jy weet wat die proses is wat ek wil probeer maak. Ok, so ek het dit nou gedoen met 'n image. Ek wil hê al die ander images moet dit ook wees. So ek klik op my eerste image, klik op my laaste image of die so dat ek wil select en klik op sync. En hierso onder sync kan ek besluit al hierdie synchronization settings wat ek wil gebruik. Gewoonlik daai crop en aspect ratio goeders moet maar af wees en spot removal ook. En spot is nie op dieselfde plek nie. Dink synchronize en dan doen hy dit met die ander foto's ook. Nog 'n tool wat ek jou nie gewys het nie was spot removal. Dis nogal cool. Spot removal, so sê nou also so spot, klik jy hierso, jy spot removal, klik op dit en drag it waar toe hy met reference, as die spot weg. Sê nou also spot, klik op dit, as dit weg. Ok, so as hy nie te veel meer ander spots nie. Maar as daar is, jy klik op dit, dan vat hy die spot weg. En hierdie laaste stap was unnecessary. So command Z, undo, en dan is dit gedoen. So vir jou wys, jy kan jou images import op met preset settings. So ek gaan nou byvoorbeeld hierdie is delete, al hierdie foto's delete, foto's, delete foto, delete from disk, druk X, en foto's, delete rejected foto's, ja, delete from disk. So nou gaan ek 'n paar foto's import, met van dieselfde kaart, dieselfde session. Ek wil jou wys met die settings wat jy nou al klaar created het. Dan gaan ons foto's import. Ek gaan nou hierso uncheck all doen. Uncheck all. En hierso van die foto's reg hieronder. Jy weet hierdie foto's kon net sowel swart en wit gewees het. Ek het nou nie op die regte settings geneem nie. Maar net so al kleur gewees het, so imagine hy was nou kleur gewees en ons import hierdie foto's en al die settings is al copies DNG, make a second copy, maar hier so develop settings, apply Kenny black and white preset settings 1. So as hy import, gaan hy met al die settings wat jy voorheen gecreated as a preset, gaan hy import met al die settings. So dan kom die foto's in jou library in, met al die settings applied soos wat hulle inkom. Ok, dan moet nou nog ineens in te kom, as hy. Al die foto's is gedoen, ons kan dit gaan bykie rotate. Ons rotate hulle daar so, ons klik E, fit, ons maak die scherm full screen, en ons sit die tabs af, ons bring die lights bykie af. So jy sien jy, al die settings is klaar apply, sommer met die import. So jy kan settings gebruik in Lightroom, dit create, en sommer al jou settings van die begin af import. En daarna is dit baie klein adjustments. En daar as jy wil resize, druk jy R knoppie, resize, gebruik, move it waar toe jy wil, en double klik, as ons het geresize. Ok, breng die liggies terug. En ek dink dit is dit vir nou. Ek hoop jy geniet Lightroom en daar's baie meer functions wat jy aan kan gewoond raak. Maar ok, sterkte. Bye bye.